In vandag se lesie kyk ons nou na ons tweede lesie oor algebraïese vergelykings en die oplos van algebraïese vergelykings. Ons is nog steeds besig met lineêre vergelykings, maar ons gaan vandag kyk na lineêre vergelykings met hakkies. Ons gaan steeds slegs een oplossing vir x hê en onthou ons linkerkant moet nog steeds gelyk wees aan ons regterkant. Dit is wat ons lineêre vergelykings mos behels. So, wanneer ons nou gaan kyk, gaan hierdie vragie gaan nog steeds vir ons vra, kom ons skryf net eers ons voorbeelde. Hierdie vragie gaan nog steeds vir ons vra, los die volgende vergelykings op. Goed, hulle kan nou vra, los die volgende vergelykings op. Die vraag kan ook wees, los die onbekende op. Dit kan vra, bepaal die waarde van die veranderlike of bepaal die waarde van x. Gewoonlik werk ons mos maar met x as 'n veranderlike. Okay. Met ander woorde, kom ons kyk nou na die eerste voorbeeld wat ons nou het. Ons het nou 3 hakkie x minus 4 is gelyk aan x minus 6. Nou die eerste belangrike ding wat ons hier moet doen is ons moet die hakkies verwyder. Met ander woorde, dit is soos ons vereenvoudig, moet ons ons distributiewe eienskap gaan toepas deur ons hakkies te verwyder. So ons moet sê 3 maal met x is 3x. Daarna moet ons sê 3 maal met minus 4 gee vir my minus 12 is gelyk aan x minus 6. Nou moet ons nog weer alles met 'n x aan die een kant kry. Everything with an x in a box to the left. Alles met 'n x in the box to the left. So ons 3x bly hierso. Ons moet met ander woorde hierdie x na die linkerkant toe vat. Onthou as hy oor die is gelyk aan teken gaan, dan moet sy teken verander, so hy word minus x is gelyk aan. Ons wil x alleen hê, met ander woorde. Ons volgende stap is om die minus 12 regs te vat. Met ander woorde minus 6, sodra die minus 12 oor die is gelyk aan teken gaan, moet sy teken verander en hy word plus 12. Met ander woorde, ek kry 3x minus x gee vir my 2x is gelyk aan minus 6 plus 12 gee vir my 6. Nou wil ek weer x alleen hê. Onthou, ons moet nou deel deur 2, maar wat ons links doen, moet ons regs doen. Met ander woorde, ek kry my antwoord is x is gelyk aan 6 gedeeld deur 2 wat 3 is. Volgende voorbeeldjie waarna ons kyk. Ons het 2 maal x minus 3 is gelyk aan 3 maal met 2x minus 7. Die eerste ding wat ons doen is ons verwyder die hakkies. Hoe verwyder ons die hakkies? Deur van ons distributiewe eienskap gebruik te maak. So ons gaan sê 2 maal met x, 2 maal met x gee vir my 2x. Dan het ons 2 maal met minus 3 en dit gee vir my minus 6 is gelyk aan 3 maal met 2 gee vir my 6x. 3 maal met minus 7 gee vir my minus 21. Volgende ding wat ek doen is alles met 'n x aan die een kant. Met ander woorde, ek het my 2x'ie, hierdie 6x moet links gaan. Die oomblik as hy oor die is gelyk aan gaan, verander sy teken, so hy word minus 6x is gelyk aan. Hierdie minus 6 moet regs gaan, die oomblik as hy oor die is gelyk aan gaan, verander sy teken na 'n plus 6 toe. Met ander woorde, ek kry nou 2x minus 6x is minus 4x. is gelyk aan minus 21 plus 6 is minus 15. Met ander woorde, ons vereenvoudig nou. Goed. Ek het nou minus 4x is gelyk aan minus 15. Ek wil x alleen hê, so ek moet deel deur minus 4, wat ek links doen, moet ek regs doen. Met ander woorde, as ek hierdie x skryf, is my antwoord nou 'n min gedeel deur 'n min is 'n plus. Met ander woorde, my finale antwoord is 15 op 4. Derde voorbeeldjie wat ek het, 4 maal met 2x plus 3 minus 3x plus 8 is gelyk aan 5 minus 3 maal met 4x minus 2 in my hakkies. Goed, so wat is die eerste ding wat ons moet doen? Ons verwyder die hakkies. Met ander woorde, ons gaan hê 4 maal met 2x gee vir my 8x. 4 maal met 3 gee vir my plus 12. En onthou, hier staan ons nou 'n spook 1, so ons het 'n minus 1 maal met 'n 3x gee vir my minus 3x. Verder het ek daai minus 1 maal met 8 en dit gee vir my minus 8. Is gelyk aan 5. Verwyder die hakkies, so dis minus 3 maal met 4x gee vir my minus 12x. Volgende een het ek my minus 3 maal met minus 2. 'n Min maal 'n min is 'n plus, en 3 maal 2 is 6. Goed, alles met 'n x'ie aan een kant. Reg, met ander woorde, ek het my 8x bly aan die kant en my 3x bly aan die kant. En dan het ek my minus 12, daai minus 12x moet ons na die linkerkant toe bring. Die oomblik as hy oor die is gelyk aan teken gaan, dan verander sy teken mos nou na plus 12x toe. Goed, alles wat nie x het nie, moet na die ander kant toe gaan. So ons het nog ons 5 en ons plus 6, en dan is die volgende enetjie wat gaan, is hierdie 12, moet na die regterkant toe gaan. As hy oor die is gelyk aan teken gaan, dan word hy 'n minus 12. Die volgende ene wat moet oorgaan is hierdie minus 8. Die minus 8 gaan na die regterkant toe. Die oomblik as hy oor die is gelyk aan teken gaan, word hy 'n plus 8. Nou het ons ons gelyksoortige terme. Met ander woorde, ek het 8 minus 3 is 5x plus 12x is 17x. Is gelyk aan 5 plus 6 is 11, minus 12 is minus 1 plus 8 is 7. Nou moet ek x alleen kry nog. Met ander woorde, ek gaan deel deur die 17 aan die linkerkant. Wat ek aan die linkerkant doen, moet ek aan die regterkant doen. Met ander woorde, my antwoord is x gelyk aan 7 op 17. Jy kan nou hierdie lesie inoefen deur die volgende huiswerkies te voltooi wat ek vir jou gaan gee. Onthou, practice makes perfect.